schepper van die heelal, hy is almagtig en toch genadig. En niemand ken sy planne nie, hy doen wat hy beloof, hy is heilig, al eer aan hom. Hy is groot, aan Tegenberg Gesinskerk, baie baie welkom weer by hierdie nuwe maandse uitsendingsvier van hulle. Toe ek met Tanya gepraat het, ons predikantse vrou, Tanya Delport, het ek van gevra, as jy dink aan die Kaapse waterfront, geef my vier gedagtes wat in jou hart roer. En onder andere het sy so paar gedagtes met my gedeel wat ek met julle sal deel vir die rest van hierdie maand, maar sy noem onder andere die mooie berg wat ons het daar in die achtergrond. En ons gaan met die volgende en gaan ons bykie afbeweeg daar aan die waterfront toe. Sê vir my, die berg is baie mooi gemaakt. Het is kostbaar dat ons die Heere kan verheerlik daarmee. So dankie Tanya vir die gedagte, laat my dink op Psalm 8, wat sê, as ek die hemel aanskou en die werk van die vingers, daar in vers 4, die maan en die sterre waar in die plek gegeet, wat is die mens dat hy aan hom dink en die mensekind dat hy na hom omsien? Hy het hom net een bykie minder as sy hemelse wese gemaakt, het hom met aansien en eer gekroon, hy laat hom heers oor die werk van die hande, en dan die absolute stelling wat gesê het, hy het alles aan hom onderwerp. Dan is het so, ons sê, dit is een prachtige berg, dit is een mooie plek waar ons bly. Maar wanneer God na ons kyk, en hy keer kroon ons met eer en heerlikheid, dan sien hy vir ons mooier as die skepping, mooier as die wereld. Ons is sy focus, appel van sy oog. Hy gee baie, baie speciaal vir ons om. As die Bybel sê, hy het vir ons net een bykie minder as die hemelse wese gemaakt. En dan praat hy van hy, van eer en heerlikheid het ons gekroon. En dan sê ons, Here, baie dankie, dat ons die voorreg het, dat ons ook weet, hy gee om vir ons. En hy kyk uit vir ons. En hy het ons baie, baie lief. Maar vrienden, net daar die gedachte, dat die Here vir ons ook om eer, sê met eer en heerlikheid, en so focus op ons, ons so mooi geskaap het, bring een vertroosting by my, een vertrouwe by my, dat ek weet, ek is die focus van God. Soos wat ons focus op die prachtige natuur skoon, en ons geniet die skepping van God, want ons weet, by God is het baie groter as wat ek en jy kan droom, of oor kan dink. Mag ons leven een refleksie wees, van eer en heerlikheid. Wat het geword van ons ou mensdom? Wat het geword van ons wat sê, ons is kinders van God? Is ons nog tot eer en verheerliking van die Here? Leef ons nog so? Prachtige herinnering, want as daai mooi berg kyk, en hierdie prachtige dag hier in Julie, hier in die Kaap, kou is nou net pas voorbij, die lente lê om die draai, daar is so verheuging in my hart, as ek God wil verheerlik, vir alles wat so mooi is, dan kyk God na my, en hy sê vir my en vir jou, ek het jou geskape, net een bykie minder, as een goddelike wese, en dan die kostbare opdrag, hy gee alles vir ons, en hy sê, heers daar oor, en geniet het, en verheerlik die Here daarmee. Kom ons bid net saam. Here, so wil ons vandag die naam net kom groot maak, ek kom aan bid, dat hy vir ons as een mens om geskaap het in hierdie wereld, en hierdie prachtige wereld natuur vir ons gegeet, as ons rondom ons kyk, sê ons, Here, so wonderbaarlik het hierdie skepping gemaakt. Maar dankie dat hy ons ook gemaakt het om u te verheerlik. Dat hy ons kom kroon het, genade gegee het, en hierdie skepping in ons onderwerp het. En so vraag ek om genade vir alles en allemaal wat hy vir ons gee. Manne en vrou en kinders en omgeving en geleenthede en talente en gawes. Dat ons die som totaal daarvan sal gebruik en verantwoordelik sal wees voor die aangesig. Verantwoordelik, Here, vir al die geleenthede wat ons gee, en ook die aand wil ons hulde aan die bring, as die skepper, wat vir ons die krag gee,
om in die wereld te kan heers en so te kan bestuur dat U verheerlik word. Ons bid het in Jesus' wonderlike naam bid ons dit. Amen. Hier is nou een van vier. Ons gaan die ander drie bietjie daar nader in die waterfront gaan ons vir julle gaan skiet daar. Nou kom geniet dit saam met ons. Geniet alles wat die Here vir u gee. Trek diep asem en sê die Here, dankie dat ek kan asemhaal, ek's gesond. Daar's baie wat siek is in die tyd. Maar ons bid dat hulle ook sal opstaan en eendag kan sê, nou is ek weer gesond tot eer van die Here. Wees rustig in hierdie aand. Sien mekaar weer soos selfde tyd, selfde plek, soos die Here wil volgende week. Dan gaan ons 'n bietjie nader wees daar aan die waterfront. Maar kom geniet hierdie natuur skoon saam met my in Windhoek ook. Tot ziens, tot ons volgende keer mekaar weer sien. Skepper van die heelal, hy is almagtig en toch genadig. Niemand ken sy planne nie, hy doen wat hy beloof, hy is heilig, al eer aan hoop. Hy is groot. Sterf vir elk kind. Niemand kan sy planne kies.